Dis Varstrap regstreeks vanaf die wynlande. Lekker dat jy by ons aangesluit het. Maak net seker jou glas is vol. Die gehoor moet nou nie op julle laure rus nie. Die koel is nog glad nie deur die kerk nie. Julle gaan nog in elke episode moet stem. Bietjie meer hieroor later. Kom ons kyk hoe die pad tot hier vir vanaand se vier orkeste geloop het. Dankie Kabous. Die volgende orkest is Nicola Brown en haar troepe van die baai, kortom bekend as Nicola. Nou Nicola, julle sing vanaand of speel vanaand 'n baie ou bekende Kaapse liedjie wat wel in Swart later bekend gemaak het, Boomstraat. Hoekom jy is hierdie liedjie? Weet jy, ons wou baie graag 'n sangnommer gedoen het vir die kompetisie, maar toe besluit ons gaan nou nie meer sing nie. En die verwerking was so goed geweest dat ons hom gehou het. En? Natuurlik is ek 'n baie groot Valiant fan. Baie groot Valiant fan. Dames en heren, Nicola met Boomstraat. Fantasties, Nicola. Ek dink die kykers by die huis gaan 'n moeilike keuse hê.